Hierdie video is vir die mamma wat 6 uur in die aand by die huis kom en nie eers kans kry om kos te maak nie. So vol. Op 'n stuk was dit vir my so erg gewees om 6 uur, 7 uur in die aande eers by die huis te kom. Te voel ek kan nie eens 'n behoorlike bord kos vir my kind maak nie, want 8 uur wil hy in die bed wees. Ons moet bad, ons moet eet, ons moet alles doen. Die seerste seer vir my was die dag toe ek by die werk gesit het en ek kon dit nie by enigiemand geld leen nie. Ek was uitgeleen. Ek het al my ma gevra vir geld. Ek het al my sussie hulle gevra vir geld. Ek het al almal gevra vir geld en ek moes my trots in my sak gesteek het en na my manager te loop en vir haar vra, kan ek asseblief by jou geld leen, want my kind kort doeke. Ek sal nooit die dag vergeet wat ek nou by my laaste werk gegaan het vir 'n onderhoud en hulle het vir my gesê hierdie werk. En ek was so excited en ek bel almal, ek is so ek het die werk gekry en toe skop reality in en ek is soos, okay, ek het werk gekry, maar nou moet ek my kind in 'n skool kry. Chaos. En ek bel die skool en ek is, sorry, ek kan ek asseblief net vir Angelo skool toe bring? Ek kan nie nou skoolfonds betaal nie. Ek kan nie nou die inskrywingsfooi betaal nie, maar ek sal aan die einde van die maand betaal, maar kan ek asseblief net skool toe gaan vir nou, want ek moet begin werk. En skool was baie nice. Hulle sê, ja nee, natuurlik, bring hom môre. Ons het dit, moenie stres nie. Great. Nou dink ek by myself, ek kan nie eens vir die kind 'n skooltas nie. Ek kan nie eens vir my inkleerboek koop nie. Ek sit met R0 in my rekening. En ek bel my ma en ek is soos, okay, ek het met die skool gepraat. Angelo kan skool toe gaan. En ons is so excited en yes, eerste dag wat hy skool toe gaan, die eerste keer dat hy in skool is, en sy vra toe vir my, hoorie, het jy nou vir my skooltas? Het jy vir hom boeke? Het jy vir hom penne? Ek sê toe nee. My ma sê toe vir my, okay, moenie worry nie. Ek gaan kyk wat ek kan doen vir jou. Nie kort na lank nie, kry ek 'n notification op my foon. Dit het sy vir my R1000 inbetaal om vir my kind boeke, penne, 'n skooltas, brood, yoghurt, everything vir hom te koop sodat hy kan skool toe gaan. En dit is my seer seer gewees, want ek het op daardie stadium geweet, ja, ek gaan werk en ek gaan begin self dinge kan doen vir hom, maar om te weet dat my kind gaan vir die eerste dag skool toe en ek kon nie eers uit my sak uit vir hom 'n skooltas koop nie. Ek kon nie eers uit my sak uit vir hom sy penne koop vir sy eerste dag skool of sy klei of, en ek het net besef ek kan nie meer, ek kan nie meer dit doen nie, ek kan nie meer so operate nie en ek het besef dat ek moet 'n verandering maak. Iewers moet ek 'n verandering maak. Vir die laaste 3 jaar het ek hierdie een girl gefollow en ek het altyd al haar video's gekyk en haar progress en van waar sy begin het en